Okay, now shut it off. Die eerste keer toe ek 'n foto van Boy George gesien het, was die opskrif: "Vyfieagtige mans is dit die toekoms." Sit jy dit in jou Bybel? Gaan wy van bed? Nee. Nou gefassineer, okay. Toe een keer by die skool toe my vriend Gavin sy tape recorder saamgebring. Gavin? Wie's Gavin? My vriend Gavin. Hoekom sê jy Gavin so snaaks? Ja, my vriend Gavin. Ja, ek het ook 'n Gavin gehad. Ag asseblief, hy was my vriend gewees. Okay, hy was standaard 8, ek was matriek gewees. Hy was Engels. Engels? Kan jy Engels praat? Yes, I can. Wow, fancy. In geval. Hy het sy tape recorder gehad en hy het vir my Boy, oh boy, I'm the boy gespeel en ek kon net nie glo dat dit Boy George was nie. Dit was net so amazing gewees. Kyk, dit het jou brein gebreek en jou lewe verander. Nee, maar meer is dit, meer is dit. Ek was obsessed gewees. Ek het alles bymekaar gemaak, artikels, onderhoude, resensies, fotos, alles. Maar hoekom spesifiek hy, Johan? Weet nie. Hey, Johan. Want ek het net gehoop dat hy net iewers sal sê of ergens sal herken dat wat dat hy gay is, dat hy van mans hou en dat John Moss sy boyfriend is. Ek net gedink as hy dit sê, dan maak dit okay. Maar hy sê dit nie. Nee. Hy sê, I prefer an ice cup of tea to sex. Wie kan hulle lewe op so iets bou? Maar weet hy is gay? Nee, ek weet dit nie. Jy weet dit ook nie. Man, kyk vir my. Boy George is gay. Gay. Jesus. En hierdie is die akkoord wat jy gesoek het. Gavin.